Goed, die volgende lesing gaan deur Tina van Deventer aangebied word. Nou, ek ken vir Tina nou 25 jaar, 26 jaar. Nee, nog nie 25 nie. O, nog nie 25, nee man, ons is 5 jaar getroud, of wat? So iets. Ja, so Tina is my vrou en sy het keramiek tegnologie gestudeer. En toe het sy by die WNR gewerk in mediese keramieke. So daai, wat hulle doen is, hulle, sê nou maar, jy het jou hele been, het jy in 'n motorfiets ongeluk, het jy verwoes. En wat hulle dan doen is, hulle plant vir jou keramiek in. Dit is daai navorsing wat Tina gedoen het, maar sy het toe dit op sy geskuif. En nou die afgelope 20 jaar of so, is sy die moeder in die huis en het sy intussen 12 MA grade verwerf. MA ma. So ja, sy is ook die moeder van 12 kinders. So ja, Tina, dankie dat jy ingewillig het om hierdie lesing vir ons te doen. Sy gaan vir ons praat oor hoe ons die volgende geslag dissipel. Dankie, Tina. Nie met daai een praat nie. Mark, do you want to lead us out? Ek gaan net so kortliks vir die mense noem, Mark en dalk self. So sy dogter sou aangekom het vanmiddag en het ongelukkig nou nie, hulle wou haar nie deur die douane land nie. Ag, laat gaan nie. Hy het nou net gesê sy het nou wel die reg gekry om te appeleer teen hulle besluit. 9:15 sal hulle haar weer verhoor en kyk of sy kan inkom. Sy huil verskriklik. So ons vra of ja, kan ons net ons oë sluit en saam met hulle asseblief bid dat die appeal dalk sal slaag. Father, in your kindness, please open their hearts, Lord, and let Caroline come. Father, we just thank you that you're good, and we trust you, Lord. We ask this in your name, Lord. Amen. Amen. Dankie. Goed. Ek wil vandag saam met julle kyk na Deuteronomium 6. Dele daar uit, idees daar uit. Ek moet egter sê, ek doen dit in nederigheid. Ek het nie alle wysheid in pag nie. En ons doen dit in genade van die Here. So met ander woorde, ek het hierdie lesing vir myself geskryf. Preek vir my, waarna ek heeltyd kan teruggaan. En as julle dit graag met my wil deel, dan kan julle nou saam luister. Ek is nog nie klaar met die kinders nie. Ek het nou 'n A-span amper deur. Nou het nog 'n B-span en nog 'n C-span wat moet deurgaan. So, hierdie preek is eerstens vir myself, maar julle kan saam luister as julle wil. Goed, die agtergrond van Deuteronomium 6, dink ek, of van Deuteronomium is belangrik. As ons nou dink aan die volk Israel, hoe hulle uit Egipte gekom het, Moses het met ongeveer 1 miljoen mense, as ons het nou so skat, daar uitgetrek. Dit nadat die Here reeds al die plaag gedoen het in Egipte, hulle al hierdie wonders van God gesien het, al sy groot dade, waarmee hy sy mag aan hulle getoon het, het hulle reeds gesien. Nou kom hierdie volk van God voor die Rooi See, die Egiptenare haal hulle van agteraf in, hulle raak weer bang, hulle kla voor Moses, dat hulle liever in Egipte moes agtergebly het, so dat alweer God se wonders vergeet, en vergeet dat God eintlik vir hulle stry. So God beveel vir Moses om dieselfde staf te vat, die een wat in 'n slang verander het in Egipte, en daar gebeur weer 'n wonderwerk, die Here verlos sy volk weer eens. Daarna kla die volk oor die kos, hulle verlang terug na die kospotte van Egipte. En God gee vir hulle manna en kwartels. Daarna kla hulle dat daar nie water in die woestyn is nie. God gee weer water, nadat Moses weer met dieselfde staf op die rots geslaan het. Uiteindelik kom hierdie volk, na al hierdie wonders, voor die beloofde land, die land van melk en honing. Ek kan nie dink hoe opgewonde moes hulle gewees het. 12 verspieders word ingestuur. Hulle is 40 dae lank weg en die mense kom terug met die nuus. 10 van die verspieders sê, nee, dis te gevaarlik, en 2 sê, trek, God is met ons. Na al die wonders wat die Here gedoen het, is daar nog steeds 10 verspieders wat nie
op God se almag kan vertrou nie. Hierdie generasie mense, hierdie volk van God, wil dan nog steeds teruggaan na Egipte. En dit na al die wonders waar die Here hulle soveel maal gewys het, dat hy vir hulle sorg, dat hy vir hulle veg, dat hy hulle vader is, wil hulle nog steeds terugtrek na Egipte. So die volk kla en murmureer so voor Moses en Aaron, hulle wil selfs 'n ander leier aanstel om hulle terug te neem na Egipte. En die Here word so kwaad vir hierdie volk, dat hy hulle wil uitroei, maar Moses tree vir hulle in en bid, dat die Here hulle toch sal vergewe en weer sal aansien. So, nou straf God hulle, almal as ouer as 20, behalwe Joshua en Caleb, sal in die woestyn swerwinge van 40 jaar sterf, en nie die beloofde land ingaan nie. Skielik het hulle nou berou en wil toe toch vinnig optrek om die vreemde volke uit die beloofde land te gaan verslaan, maar Moses waarskei hulle en sê die Here gaan nie saam met hulle nie. Maar hulle gaan nou toch probeer nog om die beloofde land in te gaan, en daar is die volk verslaan deur die vreemde volke wat in die land gewoon het. So dan, uiteindelik, na 40 jaar se omswervinge in die woestyn, kom hierdie volk se kinders by die beloofde land aan. Nie die oorspronklike volk wat uit Egipte getrek het nie. Hierdie is nou die nuwe geslag mense, die kinders van die Israeliete wat oorspronklik uit Egipte getrek het, wat op die punt staan om die beloofde land in te neem. En op hierdie punt moet die volk van God weer herinner word aan die waarheid, aan die Here se verordeninge. En dan kom ons nou by Deuteronomium. Deuteronomium som dus weer God se beginsels op en bevestig sy wette vir hierdie nuwe generasie Israeliete. Wette en verordeninge vir die daaglikse lewe, met inbegrip nou van hul voorsate se foute en sondes. In Deuteronomium 5 word dan die wet van die Here weer vir die volk gegee. Moses skryf dus hierdie boek Deuteronomium vir hierdie nuwe generasie Israeliete. Moenie dieselfde foute maak as jul vaders nie. 'N toepassing wat ek hier graag wil trek is dat die fokus van ons om ons kinders te dissipel vir God se koninkryk moet ook wees om 'n nuwe generasie van God se kinders op te voed en groot te maak. Goed, dan lees ek nou vir ons as ons dan kom ons nou by Deuteronomium 6. Ek gaan net die eerste 7 verse lees. Dit is dan die gebod, die insettinge en die verordeninge wat die Here julle God beveel het om julle te leer, sodat julle dit kan doen in die land waarheen julle oortrek om dit in besit te neem. Dat jy die Here jou God kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou, jy en jou kindskind al die dae van jou lewe, en dat jou dae verleng kan word. Hoor dan Israel en onderhou dit sorgvuldig dat dit met jou goed kan gaan. En dat jylle baie kan vermenigvuldig soos die Here die God van jou vaders jou beloof het, 'n land wat oorloop van melk en honing. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet jou kinders dit inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. As Jesus in Matteus 22 deur die fariseërs gevra word, hulle het gedink nou het hulle hom vas, hulle gaan hom vasvra hier en hulle vra vir hom wat is die grootste gebod? Watter van hierdie gebooie in Deuteronomium 5 en in Exodus 20 is die grootste? Dan antwoord Jesus hulle en hy haal hier aan uit Deuteronomium 6 vers 5. Hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. So die opvoeding van ons kinders begin eerstens in ons eie harte. Ons eie liefde vir God en vir ons naaste moet eers by onsself begin, voordat ons dit aan ons kinders kan oordra. Ons moet seker maak dat ons eie harte reg is voor God, sodat ek my kinders se harte kan rig op die Here. Ted Tripp het gesê, ons moet meer bekommerd wees oor ons kinders se vuil harte as oor hulle vuil hande. Ons moet ook ons kinders se harte beskerm vir God se eer, vir sy koninkryk. Ons is hier op aarde om God te eer, om sy koninkryk uit te bou. Jesus Christus het reeds die dood oorwin. Hy regeer reeds nou, nie eers eendag nie. Ons is reeds burgers van sy koninkryk, hier op die aarde, hier en nou. So nou moet ons ons self afvra, hoe kan ek en my gesin, my kinders, saam met my, bou aan God se koninkryk?
Ons sê baie maal, ons as ouers sê baie maal, ek wil vir my kind die beste hê, ek haal hom uit die skool, dis nie goed in die skool nie, vir haar nie, want ek wil vir my kind die beste hê. Dit is seker reg, maar moet ons nie eerder vra wat is die beste vir God se koninkryk nie? Wat moet ek in my gesin doen om te help bou aan God se koninkryk, aan sy eer? Dis toch waarvoor ons leef hier op aarde om God te eer. En dan is dit so wonderlik om te besef dat ek as ma van die huis kinders het, wat ek kan oplei as disippels of burgers vir God se koninkryk. En dan val al die keuses wat ons moet maak, of het nou skool is, privaat skool, tuisonderwys, watter curriculum ons gaan doen, watter periodes vakke, selfs ons kindergetalle, alles val terug na hierdie vraag. Is ons nog besig om te bou aan God se koninkryk of bou ons ons eie koninkryk? En daarom kry ek as ma elke kort-kort weer my prioriteite reg. Elke kort-kort, dan kan ek weer evalueer, is ek nog op die regte koers? Doen ons nog regtig dit wat die belangrikste is vir God se koninkryk of nie? So hoe doen ons dit hier volgens Deuteronomium 6? Ons kan nie iets gee wat ons nie self het nie. En daarom moet ons God se woord eers in my eie hart wees, voordat ek dit aan my kinders kan oordra. En dan doen ons dit doelbewus, inskerp, sê die Bybel hier. Dit gebeur nie van self nie. En aangesien dit die fundament is van die kind se totale onderrig, dis die belangrikste prioriteit, doen dit eerste in jou dag saam met die kinders. Begin die dag met jou kinders in die naam van die Here. Daar is so 'n paar kernbegrippe wat ek graag uit Deuteronomium 6 vir ons wil haal. Nou, ek dink die Here se woord is ryk aan baie begrippe wat ons kan toepas op ons daaglikse lewe. Ek gaan net hier 7 uitlig en ek wil ook graag noem dat dit Dominee Hannes Neet is wat my hiermee gehelp het en ons insigte geleer het, maar daar is baie, sekerlik nog baie, baie meer insigte en begrippe wat ons uit die Bybel kan kry en gebruik. Die eerste een is die verbond. Waar kry ons dit in Deuteronomium 6? Kom ons kyk na vers 4 en 5. Hoor, Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Nou die verbond klink baie maal na 'n moeilike begrip, maar vir my is dit 'n eenvoudige saak, dis die Here se verbintenis met my. Hy het my uitgekies, dan is dit weer my verbintenis met hom en ook my verbintenis met my naaste. Ek moet die Here my God lief hê en dan moet ek my naaste lief hê soos myself, ook my kinders. So dis daai verhouding wat die Here eerstens met my het, wat ek met hom het en wat ek dan met my naaste het. So ons almal leef dus in 'n verbond en hierdie verbond behels ons hele lewe. Dis ons hele leefwyse. Dus voordat ek by my kinders se onderrig kom, moet ek vir myself eers antwoord, het ek die Here lief? En is dit my leefwyse? Ons as ouers moet 'n leefwyse hê in die verbond. Ek en my kind gaan saam kerk toe, dis ons leefwyse. En dis maklik, want ons het die Here lief. Die ouer moet 'n leefwyse in die verbond hê, en dan leef ons kinders die voorbeeld na. Goed, die tweede idee, of wat ek hier kry in Deuteronomium 6, kry ons in vers 21. Ek lees dit graag vir julle. Dan moet jy aan jou seun sê, ons was slawe van Farao in Egipte, maar die Here het ons deur 'n sterke hand uit Egipte gelei. So die idee wat ek hier kry is identiteit. Jy moet weet wie jy is. Ons was slawe van Farao in Egipte. Jy moet weet wie jy is, wie jy was, sodat jy dit vir jou kind kan leer. Aan wie behoort jy en jou gesin? Hierdie ons maak dat jou kind behoort, dat hy veilig voel. Hy weet, ek behoort aan die Gereformeerde Kerk, of ek behoort aan die Diamantvallei Gemeente, ek behoort aan die AP Kerk, wat ook al. Dit gee vir hom identiteit. Ons leef in 'n tyd om niemand te na te kom nie, maar ons hoef nie onseker te wees oor wie ons is nie. Jy moet identiteit in jou kind sit. Dit sluit geslagsidentiteit in, dit bepaal ook sy grense waar hy of sy veilig voel. Vers 12 gaan ook hierop voort, net vir ons kry. Neem jou dan in ag dat jy die Here nie vergeet wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het nie.
En daarom leer jou kinders die geskiedenis, verbondsgeskiedenis, kerkgeskiedenis, volksgeskiedenis. Die geskiedenis was nie altyd mooi nie, maar ons moet daaruit leer. Soos Psalm 78, wat Maak ook gesê het, ook sê, ons moet die geskiedenis nie vergeet nie, ons mag het nie vergeet nie. Ons moet leer uit die foute van ons voorvaders en bou op dit wat goed en reg was uit die verlede. Ons mag Godse verbondslijn daarin raak sien. Een mens bou identiteit deur geskiedenis. Dan vers 8 en 9, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. So vers 8 en 9 wys vir ons dat jou identiteit moet gesien kan word. Jou kind mag ook 'n sigbare godsidentiteit hê. Dit laat hom veilig voel. Hy mag wys aan die wêreld ek is God se kind. Dan net hier 'n punt hier. By deel van die verbondsonderrig is ook ons familie stamboom. Waar kom jou kind vandaan? Laat hy dit teken. Laat hy verstaan waar hy of sy vandaan kom. Dan die derde idee wat ek hier graag wil uithaal. In vers 12. Neem jou dan in ag dat jy die Here nie vergeet wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het nie. Ons was almal slawe. God maak ons vry. En nou mag ons ons kinders disipel in die genade van Jesus Christus. Hierdie is net genade. So die derde idee wat ek hier uitkry is genade. Nommer 4 in vers 25. Daar sê, en dit sal geregtigheid vir ons wees. As ons sorgvuldig al hierdie gebooie hou, voor die aangesig van die Here onse God, soos hy ons beveel het. Voor die Here, voor die aangesig van die Here, voor die aangesig van die Here onse God. Dit dui op 'n voorbeeld. Ons moenie ons eie voorbeeld onderskat nie. Hoe ernstig is ek om my kinders op te voed vir God se koninkryk, of is ek moeg as ons daarby moet kom? Skep ons 'n dissipline met die godsdiens onderrig. Maak ons dit ons leefwyse voor die aangesig van God staan in vers 25. Die beeld wat ek voor my kind hou, in swakheid en in krag. Die kinders sien hoe ons optree in voorspoed, hoe ons optree in teenspoed, voor die aangesig van God optree. Ek as ouer moet weet, ek is heeltyd voor die aangesig van God. Leef dit as voorbeeld. Die meeste van ons disipelskap vind plaas wanneer ons dit nie doen nie, want ons kinders sien hoe ons lewe. En dan die volgende gedagte is in vers 6. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. As dit in jou hart is, sal jy dit oor en oor konsekwent doen. Dan sal jy konsekwent wees. Dit wat jy jou kinders leer, moenie elke kort verander nie. Sorg dat jy 'n vaste basis het waarvan jy werk. En wees konsekwent daaroor met al die kinders. Op ons ouderdom moet ons maar soms hoor, ons van die ouer kinders, ons is nie altyd so konsekwent nie. Dit is nie altyd lekker om dit te hoor nie, maar dit is toch 'n goeie punt om by te wees. Vers 7 sê dan ook, en jy moet dit jou kinders inskerp. Hoor die konsekwente voorbeeld, jou hele mens wees. Selfs as ek met hulle raas, as ek in my huis sit, as ek opstaan, as ek loop, as ek op pad is, as ek gaan lê, altyd geld, dieselfde konsekwente reëls. Watter voorbeeld van konsekwentheid sien my kind by my? En hier kom dan ook by in dat ek vir my kind moet kan sê, jammer my kind, ek was verkeerd. Jy's reg. Jou kind sal respek hê vir jou. Goed, die 6de gedagte kry ons in vers 17. Julle moet die gebooie van die Here, julle God en sy getuienisse en sy insettinge wat hy jou beveel het, ywerig onderhou. Ywerig, gewillig, van harte moet ons die gebooie van die Here hou. Dit moet deel wees van ons. En dan moet ons ook ywerig wees in die disipelskap van ons kinders. Ons moet dit van harte doen. Dit moet vir ons lekker wees om ons kinders te mag grootmaak in die genade van ons Here Jesus Christus. Die diens aan die Here is nie swaar nie, dis lekker.
ons doen dit in blymoedigheid. Dis lig en dis vir ons kind ook 'n lus. En dan die sewende gedagte wat ek graag met julle wil deel, vers 19. Terwyl hy al jou vyande voor jou uitverjaag, soos die Here gespreek het. Vers 22. En die Here het groot en onheilbringende tekens en wonders voor ons oë in Egipte aan Farao en sy hele huis gedoen. En hy het ons daarvandaan uitgelei om ons in te bring, sodat hy ons die land kan gee wat hy aan ons vaders met 'n eed beloof het. Hoe doen ek hierdie onderrig of disippelskap van my kinders? Hy doen dit vir my. Hy het ons uitgelei. Hy verjaag ons vyande voor ons uit. Ons as ouers doen dit in afhanklikheid aan hom. Here, ons kan nie ons kinders groot maak sonder u nie. Met my hand in sy hand doen ons dit. Hy doen dit voor my uit. Ek herken hom. Hy het my beveel om dit te doen. Ek doen dit in gehoorsaamheid. Is iets wat ek in die Here ontvang het en aan my kinders oordra. Niemand van ons doen dit perfek nie. Niemand het al die antwoorde nie, maar as ons dit van hom vra, dan sal hy dit aan ons gee. Ten slotte, wie trek dan voordeel uit hierdie benadering, hierdie disippelskap of verbondsonderrig wat mens dit kan noem? Eerstens is ons gehoorsaam aan God. Ons bou dus aan God se koninkryk en dit is die belangrikste opdrag. Maar as ons as families God dien en eer, dan kring die invloed ook uit na die kerk, na die volk en selfs na die wêreld en kan die wêreld verander om nader aan God te leef en volke sal God weer dien en eer as ons gehoorsaam is. Daar is dan ook die belofte in Deuteronomium 6 vers 2 en 3 dat jy die Here jou goed kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy en jou kind en jou kindskind al die dae van jou lewe en dat jou dae verleng kan word. Hoor dan Israel en onderhou dit sorgvuldig dat dit met jou goed kan gaan en dat jylle baie kan vermenigvuldig soos die Here die God van jou vaders jou beloof het. Een land wat oorloop van melk en honing. Die Here sal ons seën, hy beloof dit hier, as ons gehoorsaam is aan sy opdragte, aan sy verordeninge, ook om ons kinders op te lei as disippels van God se koninkryk. So dus, die genade verbond vra dat ons konsekwent, in afhanklikheid, ywerig, 'n voorbeeld is van identiteit in Christus. Ek dankie.